Hallo, hallo almal. Ja, ek is terug. Tannie? Wat maak Tannie daar? Hy rook Tannie pyp. Dis lekker, wat se tabak rook Tannie? O, kersie tabak en ander goede. Wat jy bedoel ander goede? Ek gaan nie vra nie, ek gaan nie vra nie. Tannie rook net ver van die kinders asseblief, nie? Ah, dankie Tannie. In elk geval allemaal, welkom bij Wolftober, waar die wolf Oktober voor jou opkikker met spokerige stories. Vandaag gesels ons juist oor een rookerij en ons gesels ook oor een plek. Ons praat oor Duiwelspiek, daar waar Tafelberg is. Nou, Duiwelspiek is een van die prominente punte van Tafelberg natuurlijk in Kaapstad, soos julle weet. En dit het een rijk geschiedenis van legendes en mythes wat met daardie plek geassocieer word. Een van die bekendste verhale is die van Jan van Hinks, een beruchte seerower wat na bewering in die 18e eeuw in die Kaap gewoon het. Ah, dankie Dina, sit gerust, ons het juist gepraat hier oor nou die dag. Nou, volgens die legende het Van Hinks op een dag boven Duiwelspiek gesit en sy pyp gerook toe hy een geheimsinnige vreemdeling ontmoet. Die twee het in een hewige, epiese rookwedstryd betrokke geraak. Hy het gerook en net rustig gesit vir een paar ure. Na ure van rook het Van Hinks gewen teen daai persoon, maar toe besef hy dat sy teenstander niemand as die duivel self was nie. Die dik rook wat hulle geproduceer het, het die gloedie bekende tafeldoek geword wat dikwels oor Tafelberg hang. Ja, verskoon ek my stem een bietjie hees is, ek het een bietjie verkoue. Ja, Tannie, ek moet sê, ek stem saam. Daie wolke wat so oor Tafelberg hang, wat in die tafeldoek genoem, is so prachtig. Nou ja, julle, daar is ook ander legendes wat Duiwelspiek as so spookagtige en mystieke plek uitbeeld. Sommige mense glo dat die piek deur bose geeste bewoon word en dat vreemde dinge s'nachts daar gebeur. Nou, dat baie legendes van sulke plekke, vooral Amerika. Die naam Duiwelspiek versterk hierdie idees wat bydra tot die mystiek van die berg. Hierdie verhaal het generaties lang mense gefascineer en dit bly integrale deel van Kaapstadse folklore. Hierdie legendes maak die berg nie net 'n toeriste aantreklikheid nie, maar ook 'n plek vol stories en geheime. Laat my baie dink aan 'n plek waar ek was genaamd die Kaapsehoop en daar's hierdie stone circle waar die Aram kalender genoeg. Daar vertel ek julle een story daarvan, as julle dit behoor. Laat weet maar asjeblief in die comments of waar ook al. In elk geval, daar is ook mystieke stories en geheimnisse wat daar vertel word van die Adams kalender. En as julle ooit by Kaapsehoop in Limpopo kom, asjeblief gaan sien, dit is 'n fantastiese plek. Daar is veel perde wat daar rondhardloop en jy kan selfs daar perde wryf. En dit lyk soos dit 'n plek uit Lord of the Rings uit as jy die geboue natuurlik sal beskoon. Daar's ook heerlike eetplekke, 'n fantastiese bed and breakfast. Ek kan vele links los van toe ek daar was van my blog vir die mense van YouTube, dat jy dat kan gaan lees en kyk wat ek op sy web. Maar in geval genoeg gepraat van my stories. Ek hoop julle het my kaartjie by Duiwelspiek geniet. Ja, dankie Tannie, dankie dat jy by die kinders gerook het nie. Ek wil ook gaan, as julle op my kanaal rondhang op YouTube, asjeblief, los een like en een boodskap en subscribe, dit beteken baie vir my story verteller. En ook, as julle op Bandcamp hierdie download, geniet die story. Tot later dan, tadaa!